Môre aan al die oulike graad 1 kinders daar by die huis, as ook julle ouers. Ons hoop dat het nog sommer baie goed gaan met julle allemaal, dat julle lekker dinge doen, so saam met al die baie schoolwerk. Misschien gaan die koue hierdie week vir ons 'n kansie gee, dat het net so bietjie weggaan. Dan kan julle gaan buiten speel, zodat jou brein kan vars lig en genoeg suurstof kry. Julle moet hierdie week se werk geniet, maar onthou om ook tyd te maak, om bietjie te speel met jou honde en jou katte, hulle mooi te versorg en ook saam met mama en papa en jou boeties en sissies tyd te spandeer. Ons gaan hierdie week in wiskunde kyk na ons getal 13. Kom ons begin. Daar sien julle ons getal 13. Kom ons kyk gaga hoe bou ons om nou weer met ons blokkies. Daar is my blokkies van 10. Julle weet mos nou al as dit 'n lang rykie aan mekaar is, hoef jy dit nie te tel nie. Dis dadelijk 10 blokkies en ons tel aan 11, 12, 13. En nou hoor ek al hoe sê die graad 1's, juffrou en nou moet jy omskryf 10 plus 3. Daar sy maaikies, jylle is regtig baie slim. Kom ons loer gaga na my spreikaart. Ek het 10, onthou die 0 is net 'n plekhouer. En dan skuif my 3 bo oor, die 0. Dan het ek 1 tiene en 3 ene. As ek omskryf of juffrou sê vir jou gaan breek die getal op, dan 13 is gelijk aan 1 tiene plus 3 ene, of 13 is gelijk aan 10 plus 3. As ons vir 13 moet skryf, jy het nou al die 1 baie geskryf. My kolletjie daarboe onthou, ek gaan net af onder toe, en ek mag nie weer opgaan boontoe op dieselfde lynkie nie. Ek gaan af, en ek wys weer af, nee, maar jy skryf hom net een keer. My 3 op die kolletjie, en ek gaan om, en draai en om. Kyk weer, om, draai, om, en ek maak my 3. My getalnaam onder is 13. Gaan oefen asseblief vir juffrou by die huis, om al die getalname te kan lees en te kan skryf. Jy moet al die getalname tot by 13 kan skryf, maar jy moet die getalname tot by 50 kan herken, as ons dit vir jou flits. Goed, dankie dat jy hierdie werkie nou gedoen het, kom ons gaan gegaan aan. As ons verder kyk wat ons nog met 13 kan doen, kom ons loer bykie. Ek sien daar 2 maaikies wat baie opgewonde lyk. Hulle weet, mama het koekies gebak. Kyk, Boeta en Sissa is baie opgewonde. Hulle lag en hulle spring en hulle dans. Want mama het gesê, hulle gaan die koekies gelijk op tussen hulle 2 verdeel. Kom ons loer gaga wat gebeur. Voor ons verdeel, weet ek mos, as ek iets tussen 2 maats verdeel, dan is dit mos ook, ek deel dit in die helfte. Tussen 2 maats beteken, ek kan dadelijk kyk, is 'n getal 'n ewe of 'n onewe getal. As daar niks oorbly nie, dan weet ek, my getal is 'n ewe getal. As daar iets oorbly, dan weet ek, dis 'n onewe getal. Die ander reël om te kyk vir ewe en onewe getal is mos om te kyk waarop eindig my getal. En ek sien 13 eindig op 3 en onthou al die onewe getalle eindig op 1, 3, 5, 7 en 9. Maar kom ons loer gou wat gebeur. Ek verdeel 13 koekies tussen 2 maats. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12. En 13 kan ek nie gaan indeel nie, want dan gaan of net Boetie of net Sissie kry. As ons dan gaan tel, dan gaan julle sien daar, elkeen kry 6 koekies en daar bly 1 koekie oor. Gelukkig kan mama dit dan nou maar eet, want Boetie kry 6 en Sissie kry 6 en mama mag dan die 1 kry wat oorbly. Daarom kan ons dadelijk sien dat 13 'n onewe getal is. Graad 1, nou gaan ons 13 visies gelijk opdeel tussen 3 visbakke. Hier wil juffrou nie weet of 13 'n ewe of 'n onewe getal is nie, want ek deel dit nie in die helfte of tussen 2 maatjies nie. Ek wil net weet, hoe gaan ek my visse gelijk opdeel in die visbakke. Onthou, gelijk op beteken, elke bak moet precies ewe veel visse in hê. Kom ons tel gegaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
En die 13de visie zwemt tot in die middel, hy bly alleen oor. Ek kan hom nie in die eerste bak gaan sit nie, want dan het die eerste bak 5 visies en die ander 2 bakke net 4. Net so kan ek hom ook nie in die tweede of die derde bak gaan sit nie, want een bak mag nie 5 visse in en die ander net 4 nie, dan het ek dit nie gelijk opgedeel nie. So wanneer ek dan gaan kyk, dan sal ek sê, daar is 4 visies in elke bak en 1 visie bly oor. Graad 1, kom ons gaan bykie kyk na die maaikies van 13. Onthou jylle elke keer as ons een getal aanleer, dan kyk ons na een ander manier hoe ons vir jylle die kombinaties of die maaikies kan aanleer. 12 het ons laas week gedoen met die oorloosie, waar die syferkies wat langs mekaar geleid elke keer die kombinatie van 12 was. Met 11 het ons die driehoek gedoen, met 10 het ons die huisie gedoen en die boer wat plaas toe was, of wat op die plaas was, en ons het hom gaan help om sy hokke vol te maak. En dit was die kombinaties van 10. He. So kom ons kyk gauw vir 13 het juffrou vir julle getallelijn. Julle sal sien in die middel het ek vir 6 en 7 met wit gaan maak, om te wys dit is die middel. Maar ons gaan van die buitenkant afwerk. So ons gaan die buitenkant te doen en dan al hoe meer na die binnenkant te werk. Kom ons begin gauw. Kyk my pylkie, 0 plus 13. Maar dan het ek ook 13 plus 0. Dit is mos die kombinatie. 1 plus 12, maar ook 12 plus 1. 2 plus 11, of 11 plus 2. 3 plus 10, 10 plus 3. 4 plus 9, 9 plus 4. 5 plus 8, 8 plus 5. En as jy in die middel kyk, dan het ons 6 plus 7, maar onthou, ons kan dit ook omdraai en skryf 7 plus 6. Kom ons doen gaga die huisie van 13. Gewoonlik skryf ons mos in die dakkie die getal 13. Vandag het juffrou vir jou 13 mannetjies gemaak. As ons gaan kyk hoeveel het ons dan aan die linkerkant van die huisie, kan ons mos kyk wat kort ek aan die rechterkant van die huisie, om hom dan vol te maak tot by 13. Die eerste een gee juffrou vir jou 4 mannetjies. So ek het 4 mannetjies in 'n kamer, en ek moet my ander kamer vol maak, of die ander deel van die huisie vol maak, met dit wat oorblij van 13. My dakkie moet leeg wees, daar mag geen mannetjies in die dakkie oorblij nie, ek moet hulle precies in die kamer gaan indeel. So as ek 4 het, kom ons tel gaga aan tot by 13. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nou is my dakkie leeg. As ek my mannetjies aan die rechterkant tel, sal ek sien daar is 9 mannetjies aan die rechterkant. Dit beteken 4 aan die linkerkant plus 9 aan die rechterkant is gelyk aan 13. Ek kan natuurlik ook rechts begin en sê 9 aan die rechterkant plus 4 aan die linkerkant is gelyk aan 13. Of ek kan gaan minus en sê 13 minus 4 is gelyk aan 9. Of 13 minus 9 is gelyk aan 4. Ons wat nou al baie slim is, kan natuurlik ook agterste voorsomme doen. Ons kan met 13 begin en sê 13 is gelyk aan die 4 mannetjies aan die linkerkant plus die 9 mannetjies aan die rechterkant. Of omgedraai, 13 is gelyk aan die 9 mannetjies aan die rechterkant plus die 4 mannetjies aan die linkerkant. Kom ons doen nog een huisie van 13. Ek gee weer vir jou 13 mannetjies bo in die dak, kom ons deel hulle gaga in tussen die 2 kamers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 mannetjies. Kom ons gaan tel gaga wat bly oor vir die ander kant. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mannetjies. En nou is my dakkie leeg, so dit beteken, al 13 mannetjies is nou tussen die 2 kamers verdeel. 7 plus 6 is dan mos gelyk aan 13. Of andersom, 6 plus 7 is gelyk aan 13. Onthou, ek kan ook gaan minus, 13 minus 7 is gelyk aan 6, of 13 minus 6 is gelyk aan 7.
En vir julle graad 1's wat al so verskrikkelijk slim is daar by die huis en wat al baie hard gewerk het, julle gaan sommer dadelijk sê, my juffrou, wat van die agterste voorsom? 13 is gelijk aan 7 mannetjies plus nog 6 mannetjies. Of omgedraai, 13 is gelijk aan 6 mannetjies plus nog 7. Dit is baie slim graad 1's. Ons hoor by julle mamas en papas, dat jylle al baie hard gewerk het in hierdie grendeltyd, en dat jylle al baie slim kan somme doen. Die laaste werkie vir vandag, as ons kyk na die 100 kaart, het juffrou vir jou 13 met blauw gaan inkleer. Ons gaan nie vandag dier elke stapje gaan, en dier elke oefeningkie gaan nie, juffrou wil jy moet hierdie oefening by die huis gaan doen. Vra vir mama of papa om jou te help. Jy kan somme jou eie 100 kaart vat, en net jou vinger op 13 sit. Dan kan mama of papa of oma, wie jou ook al help met jou werkies, vir jou die volgende vraagies vra. Nummer 1, wat is 1 meer as 13? Dan, wat is 1 minder as 13? Wat is 2 meer as 13? Wat is 2 minder as 13? En dan ons slim sommetjies, wat is 10 meer as 13? En wat is 10 minder as 13? Juffrou hoop, julle het lekker saamgewerk vandag. Gaan oefen mooi al die maaikies van 13. Dan kan jylle vir ons gauw hierdie werkkaart met 13 doen. In die skoenlapperkies gaan jylle sien, juffrou gee vir jou in die linkerkantste vlerkie kolletjies, en jy moet net gaan byteken in die rechterkant, wat kort jy om 13 te kry, en skryf die antwoord in die blokkie. En dan onder, makkelike sommetjies, verdubbel en halveer. Dankie graad 1, ons sien jylle weer morgen. Tot ziens!